Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons oë is op U gerig. Kyk tog na U seun aan die kruis en kyk dan tog met vriendelike oë na ons. Laat U Gees vrede en rus in ons gemoed bring. Amen. Ons skriflesing vanoggend kom uit die Nuwe Testament. Ons lees uit die Evangelie volgens Lukas, hoofstuk 15, vers 11 tot en met vers 32. Dit is die baie bekende gelykenis van die verlore seun. Maar hier aan die begin van hoofstuk 15 sien ons dat Jesus Christus in gesprek met die Fariseërs en die skrifgeleerdes is. Vers 1 sê vir ons: die tollenaars en sondaars het almal die gewoonte gehad om na Jesus te kom luister. Hierteen het die Fariseërs en die skrifgeleerdes beswaar gemaak en gesê: hierdie man ontvang sondaars en eet selfs saam met hulle. En toe vertel Jesus vir hulle hierdie gelykenis. Die eerste gelykenis gaan oor 'n herder wat 'n skaap verloor het. Hy sê: sê nou een van julle het 100 skape en een raak weg, wat doen hy dan? Dis die vraag wat Jesus aan die skrifgeleerdes en die Fariseërs stel. En dan vanaf vers 8 vertel hy 'n tweede gelykenis. Hy sê: of watter vrou wat 10 silwermuntstukke het en een raak weg, steek nie 'n lamp op en vee die huis uit en soek sorgvuldig totdat sy dit kry nie? En die bedoeling is natuurlik, gaan sy dit doen. En dan kom hy by die derde gelykenis, ons skriflesing. Kom ons luister met aandag. Verder het Jesus gesê: daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê: pa, gee my die deel van die besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lang daarna nie, het die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom en ook hy het begin gebrek ly. Hy het toe sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens hy kon sy honger stil met die pele wat die varke eet, maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê: my pa het wie weet hoeveel dagloners
en hulle het allemaal oor genoeg kos. En hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk naar my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners. En hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gauw, bring klere, die beste, en trek dit vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger, en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom, en laat ons eet en fees vier. Hier die seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin fees vier. Sy oudste seun was nog in die veld. Toe hy terugkom en naby die huis was, hoor hy die musiek en die singery. Hy roep toe een van die bediendes nader en vra hom wat aan die gang is. Die bediende antwoord, u broer het teruggekom en u pa die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom behoue en gesond teruggekry het. Toe het die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingaan nie. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord, kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa. Nog nooit het ek 'n opdrag van pa veronagsaam nie. En vir my het pa nog nooit eens 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kan fees vier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa, wat pa so goed met prostituie deurgebring het, terugkom, het pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê die pa vir hom, kind, jy is altyd by my, en alles wat ek het, is ook joune. Maar ons kan toch nie anders, as om fees te vier en bly te wees nie. Want hierdie broer van jou was dood, en hy lewe weer. Hy was verlore en ons het hom teruggekry. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, elke dag probeer ons 'n sinvolle lewensbestaan op hierdie aarde maak. En in hierdie tyd wil mismoedigheid
ons oorneem. En net so weet u hoe eensaam ons in onsself geword het en ook daagliks word, omdat ons geloof ons so in die steek laat. Meer as dikwils kry ons dit hoegenaamd nie reg om u en u wil in ons lewens te sien nie. En daarom bid ons u dat u tog in hierdie dae u oor ons ontferm. Kyk tog verby ons onbeholpenheid in ons geloof. Help ons om weer van voor af na u woord te luister, sodat ons u stem helder kan hoor. U liefde duidelik kan sien. En dit tussen al die geraas en rumoer deur van hierdie wêreld van ons. Laat u Gees tog 'n blymoedigheid in ons harte aan die brand steek. En laat hy ons bo ons wêreld uitkyk en die horison van u ryk tog sien. Genesing, Here ons God, en lewe lê alleen in u hand. Seën ons tog daarmee. Ons staan voor u met leë hande, maar ons staan voor u in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen. Jesus Christus is in gesprek met die skrifgeleerdes en die fariseërs. Hulle maak beswaar dat hy met die mense omgang wat deur hulle as godsdienstige leiers as sondaars beskou word, onrein, besmet, mense met wie hy niks te doen mag hê nie. Nou vertel Jesus Christus aan hulle drie gelykenisse. Die eerste gaan oor die man met sy 100 skape en Jesus Christus vra die vraag: indien een van jou skape wegraak, wat sal jy doen? Die doodlogiese antwoord wat die skrifgeleerdes en die fariseërs sou gee, is ek gaan soek my skaap. Ja, en as ek hom teruggekry het, dan sal ek ook die pad oop sien om my vriende te nooi en saam met my daarin te kan deel. Baie mooi. Wat gebeur as 'n silwer muntstuk van jou wegraak, soos die muntstuk van die vrou wat weggeraak het? Ja, jy sal dit soek totdat jy dit kry en ook jou vriende nooi om saam met jou bly te wees.
Die derde gelykenis, jou seun, jou kind raak weg. Wat nou? Sal jy hoop en bid dat hy terugkom? En as hy terugkom, gaan jy jou beste vriende nooi om saam met jou te kom bly wees? Dis die vraag wat Jesus Christus vir die skrifgeleerdes en fariseers met hierdie derde gelykenis vra. As jou kind verlore geraak het en jy kry hom terug, wat dan? Ons kyk na die drie persone in die derde gelykenis. Dis die pa, die jongste seun en die oudste seun. Ons begin by die jongste seun, want om mooi na elk een van drie te kyk, hoor ons die evangelie wat ingebou is in hierdie derde gelykenis in die lig van die eerste twee. Die jongste seun kom na sy pa soos ons die gelykenis ken en hy vra sy pa sy deel van die erfporsie. In die eerste plek doen hy 'n hoogs onwaarskynlike ding vir die dag, selfs vir vandag. Sal 'n kind nie eers na sy ouer kom en sê, gee my my deel van die erfporsie nie. In daardie tyd soveel te meer en dit vir die jongste kind. In daardie tyd, as die pa van 'n familie, uitgebreide familie te sterwe sou kom, dan het die hele erfenis eintlik na die oudste seun toe gegaan. Hy word dan die hoof van die uitgebreide familie en die boerdery of die besigheid en hy sit alles net voort soos sy pa dit gedoen het en hy versorg in die plek van sy pa hierdie uitgebreide familie. Erfporsies is nie as die reël uitgedeel tussen vrou en kinders nie. Inteendeel, dit maak dit baie anders as in vandag se tyd, waar die erfporsie gewoonlik na die weduwee toe gaan, in daardie tyd, na die oudste seun, en hy sit die versorging van die familie voort. Wat moes die reaksie van die pa gewees het? En dit moet ons die hele tyd in gedagte hou as ons ook na hierdie jongste seun kyk. Maar goed, hy vra dit. En hy kry dit. En uiteindelik gaan mors hy alles uit en sy hele wêreld gaan so agteruit dat hy tussen 'n klomp varke beland, onrein diere, hy beland daar waar hy hoort. Onrein mens tussen 'n klomp, onrein diere. En dan besluit hy dat hy teruggaan. En sou 'n mens ook 'n vraag dalk daaroor kon vra, dan het hy nog die arrogansie om te dink dat hy maar na sy pa toe kan teruggaan. Hy wat alles gedoen het wat hy gedoen het. Ten minste die onderneming. Hy sal gaan as 'n slaaf. Nou is die vraag. As so 'n kind terugkom, gaan 'n pa hom ontvang.
as 'n kind wat jou eer so aangetas het, gaan jy hom terug ontvang? Dis die vraag wat nou hangende is. En dan kyk ons na die oudste seun. Die oudste seun is die voorbeeldige seun. Hy het alles mooi reg gedoen. Tot daar die aand dat hy terugkom by die huis, die fees hoor, en dan doen hy sy pa se eer ongelooflike skade aan. Hy gaan nie in by die feesmaal soos wat dit hoort nie. Maar hy bly buite staan, kwaad wees. En wat doen sy pa? Sy pa loop uit na hom toe. Ten aanskoue van al sy gaste en vriende wat daar is, word hierdie feesviering tot 'n halt geroep, nie omdat die pa, soos dit hoort, die oudste seun inroep en hom aanspreek nie. Maar die pa loop uit na die oudste seun en hy praat met hom daar. Ons staan met die drie vrae. As my skaap wegraak, gaan hom soek en ons gaan bly wees. As die muntstuk wegraak, ons gaan dit soek en ons gaan bly wees. As my kind wegraak, gaan ek hom terug ontvang, gaan ek al die mense nooi, hierdie kind wat my soveel leed aangedoen het, en wat nou vir alle praktiese doeleindes maar net 'n heiden is, 'n onrein heiden wat nog uit die land van die Here ook gegaan het. Wat gaan die fariseërs en die skrifgeleerdes doen as een van hulle verlore kinders terugkom? Gaan hulle hom ontvang? En nou kyk ons na die pa. 'N pa verloor sy kind. En hierdie kind word net mooi dit wat die gevolge is van al sy optrede. Hy beland tussen 'n klomp varke. Dan besluit hy maar om terug te kom, om iets in sy maag te kry. Wat doen hier die pa? Hy ontvang hom met ope arms. Hy ontvang hom terug as sy seun. En die klere wat hy hom laat aantrek en die ring in sy vinger laat steek en die skoene, sê ek ontvang jou terug as my kind. God laat die werk van sy hande nie vaar nie. Dis die punt van die gelykenis. En dan antwoord Jesus die skrifgeleerdes en fariseërs: julle sê ek eet saam met die sondaars en julle sê dit as 'n beskuldiging. Ja, dit is so. Want my Vader ontvang sy kinders terug. Dis wat julle moet sien. Gaan julle julle kinders terug ontvang? Die Vader in die hemel ontvang sy kinders terug, al kos dit hom wat.
En Jesus Christus hang aan die kruis. Sy eer en aansien verlore, al is dit nou maar menslikerwys gesê. Sy eer en aansien verlore. Hy word tereggestel op die mees verachtelike manier van die dag. Die hele evangelie lê opgesluit, ingebou in hierdie derde gelykenis, ter wille van sy kinders. Eeuwe lank het hierdie gelykenis die titel Die verlore seun, met goeie reg. Maar miskien as ons alles in geheel lees, word die titel van die gelykenis dalk Die verlore vader. Want al twee die seuns het om eweveel skade berokken. Sy eerbied aangetas, sy aansien aangetas as pa. En toe die een terug is, want toe die een terug is, toe raak die ander een verlore. Maar die evangelie in die gelykenis sê, dit is hoe die liefde van God vir sy kinders lyk. Die evangelie van die kruis wys dit, is dit. En dan, broeder en suster, ons leef op 'n aarde, stuk in 'n aarde, ons leef in 'n tyd wat vir ons baie sleg is en wat ons oor baie dinge mismoedig en hartseer maak. Ons word siek en ons geliefdes sterf. Dan geld die woord van Jesus Christus nou. Soek allereers die koninkryk van God, want sal hy al die ander dinge dan nie ook vir ons skenk nie. Gelukkig is elkeen wat 'n oor het om te hoor wat die Gees aan hom of haar wil sê. Amen. Kom ons sluit af met gebed. Ons Vader in die hemel, gee tog dat ons elke dag die genade mag beleef om u seun as ons koning te hê. En mag u Gees, wanneer mense nie meer trooswoorde vir ons het nie, self by u vir ons intree. Ons staan voor u groot troon in die naam van ons Here en Verlosser, Jesus Christus.